Goeiemôre. Dankie dat jy inskakel by Spirit Alive. Kan ek jou iets wys? Hierdie is duct tape. Die laaste tyd het die Here met my gepraat oor hierdie duct tape. Nou hierdie duct tape is eintlik wonderlik. Jy kan nie glo dat hulle sulke goed maak nie. En dis 'n wonderlike ding wat hulle gemaak het. Hierdie duct tape het my al gered. As jy gaan kamp of waar jy ook al gaan, dan vat jy duct tape saam. En die ouens het al gewys dat hulle 'n hele boot met dit kan bou en kan seël en al hierdie klas van dinge. So duct tape is baie goed. Nou duct tape is nie gemaak vir mooiheid nie. Dis gemaak om mense te help. Duct tape kan jy selfs gebruik om as pleister. Jy moet dit nou nie doen nie, maar dit kan so verskriklike goeders doen en dit plak vas. So duct tape is vir 'n spesifieke doel gemaak. Maar nou moet jy besef, jy is ook vir 'n doel gemaak. Nou baie keer wil Christene net nie wegkom as hy net in die hemel kan kom. Weet jy dat God jou nie in die hemel wil hê nie? God wil jou op hierdie aarde hê. God wil jou op hierdie aarde gebruik. Dis hier waar jy 'n verskil moet maak. En dalk moet ons besef dat ons is ook soos duct tape. Ons is daar dat God ons kan gebruik om genesing in iemand se lewe te bring, om heling te bring in mense se lewens, dat daar verandering in mense se lewens kan plaasvind, dat ons dalk 'n seer of 'n stuk in 'n plek of 'n lekplek kan toeplak. Ek het al 'n opblaasbootjie gehad, dan plak ek hom met hierdie ding, dan hou dit vir jare en is toegeplak, die kinders se opblaasding. En dan moet jy besef, jy kan genesing in iemand se lewe bring, vir altyd sy lewe genees. So God het jou hier vir 'n spesifieke doel. Nou hoor hierso. Jesus was ook vir 'n spesifieke doel hier. Jesus het die Vader aan ons kom bekendstel in Johannes 14. Dan sê hy vers 6 en Jesus sê ja, en Jesus het vir hom gesê: "Ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe behalwe deur my nie. As julle my ken, sal julle my Vader ook ken. En van nou af ken julle hom en sien hom." Toe het Filippus, een van die disippels, vra hom: "Here, wys vir ons die Vader, en dis vir ons genoeg. So wys ons die Vader." En Jesus sê vir hom: "Ek sal so lank by julle en ken jy my nie, Filippus? Wie my sien, sien die Vader. Hoe kan jy dan nog sê, wys ons die Vader?" Maar nou moet jy besef, Christus woon in jou. Jy's 'n kind van die Here, dat Jesus se Vader is my Vader ook. En dan sê Jesus vir die Fariseërs: "Julle moet pas op. Julle vader is die Satan en julle wil doen wat hy vir julle sê. Hy lieg en hy wil moord pleeg en dis wat hy wil doen." Ja, en iets tref my dat jy verteenwoordig altyd jou vader. As jy lieg, dan openbaar jy jou vader, dan sien ek jou vader. As jy wil haat en moord en verwoesting en chaos, is Satan jou vader. Maar wat moet ek by jou sien? Ek moet die Vader by jou sien. En dis wat Jesus sê. Hy sê: "Ek is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom by die Vader." So hy praat oor die Vader. Die plan is by die Vader te kom. Dink net as God jou kan gebruik dat mense by die Vader kan kom. Yes, ek vertel hulle van Jesus. Jesus glo, kom hulle by die Vader. Maar wat moet hulle by my sien? Hulle moet die Vader kan sien. Hulle moet God kan sien. Ek moet die Vader verteenwoordig. Ek moet dieselfde sê. Dis nie net Jesus se werk nie, is my werk ook. Ek moet kan sê, as jy my sien, dan sien jy die Here. Dis nie wat Paulus sê. Hy sê: "Volg my soos wat ek Christus volg." As jy my volg, moet jy by Jesus uitkom. As jy Jesus volg, moet jy by die Vader uitkom. Dis wat met ons moet gebeur. So jy's nie 'n nobody nie, jy's nie 'n niks nie. Jy sit nie op hierdie aarde en wonder, "Ag, waarvoor is ek op hierdie aarde, net om te suffer?" Nee, jy's op hierdie aarde om vir mense die Vader te wys. Ek kan dit dalk sê 'n rigtingbord na die Vader, na Jesus toe. Om te kan sê wie my Vader is, dan is ek nes Christus. So God het jou gemaak dat daar genesing kan kom. God het jou gemaak dat jy nie net sommer op hierdie aarde is nie, maar dat jy 'n doel het. God het jou gemaak dat jy 'n impak ander se mense se lewens kan hê. Kom ek bid saam met jou. Vader, dankie dat U ons gebruik. Dankie dat U deur ons werk. Dankie dat ons 'n vlam is wat brand. Dankie dat ons soos duct tape is wat 'n seer of 'n stuk in 'n plek kan vasplak en iets kan red. En Here, ek bid dat mense deur ons by die Vader kan uitkom en U as Vader sal ken. Dankie vir U liefde in U naam. Amen. Dankie. Jy's 'n great blessing.